Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie pragtige Saterdagoggend. Ja, dit is so 5:30 by ons en dit is die mooiste oggend buite. En ek hoop dit gaan vir jou ook 'n mooi dag wees. Ons gaan voort met Romeine 15 vanaf vers 30. Ek smeek julle dan dringend broers by ons Here Jesus Christus en die liefde van die Gees om deur die gebede tot God saam te stry vir my, sodat ek gered sal word van die ongelowiges in Judea, en dat my diens aan Jerusalem vir die heiliges daar aanvaardbaar sal wees. So sal ek dan, as dit God se wil is, met blydskap na julle kom en by julle verfris word. Mag die God van vrede met julle almal wees. Amen. Jo, vriende, baie mooi. Paulus is bekommerd, julle. Hy is op pad Jerusalem toe. Daar's ongelowiges daar van die Jode wat hom wil doodmaak. Hy is ook bekommerd oor hoe gaan hy by die gelowiges aanvaar word. En hy moet hierdie dankoffer bring vir hulle. Hy is bekommerd. En wat doen hy? Hy vra vir hierdie mense in Rome, hierdie Christene in Rome, hy manne, bid vir my. En vriende, ek wil vir u sê dat elkeen van ons wat 'n evangeliebedienaar is, ons kan dit nie doen sonder dat u vir ons bid nie. So ek wil vra, bid vir jou dominee, bid vir my. Bid vir my hier, dat die Here vir ons sal seën, ook vir die eredienste betref môre. Môreoggend 8:00 in Wenen, 10:00 dan Escort en 5:00 in Mooirivier. Bid dat die Here dit ongelooflik sal seën tot eer van sy naam. En dan is dit ook my gebed, wat hierdie gebed van hom is. Is eintlik die seën, nê, seën wat hy uitspreek. Mag die God van vrede met julle almal wees. Amen. Ja, dis ook my gebed vir julle. Sê ek wil dit uitspreek en sê ontvang dan hierdie seën van die Here. Mag die God van vrede met julle almal wees. Amen. Vriende, mag u regtig baie mooi dag hê. Totsiens.